ek gaan nog steeds aan met die lesings oor die kindertjies wat nou oorgegaan het in lesings oor die gebooie. Ons is vanoggend nou by die 10de gebod en ek moet regtig vir julle sê, ek dink daar's 4 hoofstukke of 5 hoofstukke oor dit. Ja, 5 hoofstukke. So julle moet maar as jy nou tyd het vanmiddag voor jy nou gaan slaap, lees alles deur. Ek kon onmoontlik nie alles hier inpas nie, maar ek pas net die kerngedagtes van die gebod in. Nou ja, die 10de gebod uit die geestelike songboek 2 hoofstuk 93. Ons is binne en sien op die bord in duidelike skrif, jy mag nie die vrou van jou naaste begeer nie. Nou ja, mense wat die gebooie ken sal nou 'n bietjie wenkbroue lig, want die begeer van die vrou word eintlik saamgenoem met die vorige gebod, die begeer van 'n ander man se goedere. Maar hierdie engel wat hierdie diktaat bring aan Jakob Lorber en sy vriende nou waar hulle in die gees in die ander dimensie is, sê dit was eers geskei gewees. En toe later dan het dit as een gebod bekend gestaan, maar ons moet hierdie gebod afsonderlik behandel van die begeer van 'n ou se os of sy esel of sy grond. Dit is 'n baie dieper betekenis in die gees. Nou ja, eers behandel hy die belaglikheid eintlik om net te kyk na die gebod as 'n vrou wat aan 'n ander man behoort. Want daar's 'n hele klomp gate in die wetgewing as dit so moet wees. En dan daarna gaan ons oor in die lesing na die ware innerlike betekenis van die gebod. Want onthou, die gebod is in die hemel waar dit nou behandel word, en alle gebooie van Moses het 'n hemelse komponent waarvan af hy dit gekry het. Hy moes net die aardse afgeskaalde deel van die gebod vir die driedimensionele mens gee, wat in elk geval so diep in sonde versink was, dat hulle hierdie gebooie moes gehad het. Maar onthou altyd, as jy 'n gebod het om jou op die pad te hou, wat vir iemand deur iemand anders op jou afgedwing word, dan is dit dwang, en dan kan dwang jou nie bring in die koninkryk. Slegs vryheid, die vryheid om binne die gebooie te wandel, kan jou in die koninkryk bring. En dit is wat ons baie keer in ons volk sien, hulle verhef die Torah tot die allerhoogste gesag, terwyl dit van jou 'n slaaf maak. Vra ons, ons was al onder die wet se slawerny. Jy kan amper nie 'n woord praat voordat iemand jou nie kap nie. Moenie eers die naam Jesus noem nie, dan kap hulle jou en hulle verwerp jou. Moenie eers van 'n kruis praat. Dis 'n vloekhout. En al die goed wat mense wat so onder die wettiese natuurlike wet is, wat vir hulle swaar weeg. Nou ons gaan dan alles nou deurlees wat ek as kernpunte uitgehaal het. Hoofstuk 93 vers 2. Dat die gebod hier in die suiwer ryk van die geeste en wel in die besonder in die ryk van die kinders, sekerlik vir elkeen wat meer nadink, iets wat vreemd in die ore klink, hoef nauweliks vermeld te word. Ten eerste weet hierdie kinders nog glad nie wat 'n getroude vrou is nie, en ten tweede is die huwelik tussen beide geslagte ook glad nie gangbaar hier. Sekerlik nie in die ryk van die kinders nie. In die geestesryk is die gebod, soos wat dit uit hierdie beskouing blyk, dis duidelik nie van toepassing. Onthou, ons is by kinders wat so 12, 14 jaar oud is, wat op aarde gebore was, maar bitter vroeg in hulle lewentjies was hulle weggevat. So hulle weet niks van hierdie goed nie. 'N mens sal nou sê, vers 3, waarom sou die Heer dan met 10 gebooie nie een gegee het wat slegs op aardse verhoudinge betrekking het? Ons het nou gesien, al 9 voorafgaande het almal geestelik innerlike betekenis, wat die eintlike betekenis is. Want op aarde is die verbintenis tussen man en vrou algemeen gebruiklik, en dis 'n van oudsher gevestigde op die goddelike ordening berustende verhouding, wat sonder 'n gebod nie in die goddelike ordening kan voortbestaan nie. So Vader het dit ingestel, hy het die huwelik ingestel toe hy Adam en Eva geskaap het, met die vermoë om voort te kan plant. 'N mens kan dus wel hier aanneem, dat die Heer onder die 10 gebooie slegs een gegee het, vir die instandhouding van die ordening van 'n uiterlike aardse verhouding, sodat deur die instandhouding van hierdie ordening,
'n geestelike innerlike hoorstaande nie versteur sal word nie. Dis nou maar argument wat hy gebruik. Hy sê vers 4, goed, as dit dan so is, dan sê ek, dis die engel, die gebod is niks anders dan as 'n hoogs oorbodige herhaling van sonder meer, presies dieselfde gebiedende 6de gebod. 6de gebod sê, jy mag nie eg breek nie. Want ook daarin word volgens sy gehele draagwyte alles as verbode aangemerk, wat ook maar enige betrekking het op ontug, hoerery en egbreek, sowel in liggaamlike en baie in die besonder in geestelike opsig. Jy net daar is 'n blaadjie op die toonbank met daar vir ons slaapkomme. As ons dit nou ietwat teen mekaar afweeg, dan volg daaruit dat die gebod glad nie vir die hemel deug nie, en dat het naast die 6de gebod totaal oorbodig is. Maar ek sien nou al dat iemand kom en sê, sê net beste vriend, jy vergis jou. Die gebod, al verbied dit byna dieselfde as die 6de gebod, het toch iets baie eie en staan hoër en gryp dieper in as die 6de gebod. By die 6de gebod word duidelik slegs die echte grove handeling verbied. Jy mag nie echt breek, jy mag nie ontug pleeg. Maar in die 10de, die verlange en die begeerte, wat altyd die grondoorsake van die daad is. So Yeshua sê dit ook in die Nuwe Testament, as jy net dink om jou broer se vrou met haar gemeenskap te hê, jy reeds die gebod oortree. Want die gedagte is alreeds 'n handeling, word dan in woorde oorgedra en die woorde word dan dade. Want mens sien toch goed in dat, vooral jong getroude manne, gewoonlik ook mooi jong vroue het. Hoe makkelijk is het dan vir 'n ander man om sy miskien minder mooi vrou te vergeet en om aan die mooi vrou van sy naaste te vergaap, en dan 'n steeds groter verlange in hom op te wek om die vrou van sy naaste te begeer en ontug met haar te pleeg. 'N man mag dus geen verlange na die vrou van sy naaste hê nie, of begeerte, verlange is dieselfde woord. Nou is die vraag, watter verlangens of begeertes? Want daar is toch baie redelike en wel geoorloofde verlangens en wense waarmee 'n buurman na die vrou van sy naaste kan gaan. Maar in die gebod staan onvoorwaardelik geen begeerte hê. Daardoor mag slegs beide die buurmanne met mekaar saamspraak hou, maar hulle moet steeds mekaar se vrouens met veragting aansien. Dis die letterlike betekenis wat mense daaraan gee. Dit is nie meer en nie minder ronduit Turkse opvatting van die Mosaïtiese gebod. Nou die Turkse opvatting is wat ons vandag ken as 'n moslim opvatting of 'n islam opvatting. Daarom sal hulle vrouens klee in swart gewade met swart kopdoeke en sluiers ensovoorts, sodat niemand niks meer as twee oë kan sien. Want is oor hierdie gebod hoofsaaklik, sodat die een koelie nie die ander koelie se vrou begeer. Dis maar basies waaroor dit gaan, omdat hulle so onvas op hulle geestelike rots staan. Hulle het nie 'n rots nie, hulle rots is 'n klip in Mekka. En daardie klip is 'n meteoriet wat in 'n vieslike vorm uitgebeeld is. En hulle profeet Mohammed, wat absoluut 'n geweldenaar, moordenaar, verkragter en homoseksueel was, geef hulle leiding in hulle Koran, wat 'n totale verdraaide vorm van die Bybel is. Weet julle dat in die Koran staan dat Abraham het vir Ismael geoffer? Nie vir Isak. Dit staan daar. So het hom verdraai. Goed, so ons wil nie met enige Turkse of moslim goed te doen heen nie. So ons weet, dit is nie wat die innerlike betekenis is nie. Ons gaan na hoofstuk 95, voorbeelde van 'n verkeerde opvatting van die 10de gebod. Hoe die wet lei, weet ons, dit verbied 'n verlange of 'n begeerte. Veronderstel nou net die volgende, 'n man wat verarm is, het 'n ryk buurman. Die vrou van hierdie buurman, as naaste van ons arm man, het volgens wat bekend is, 'n medelydende en 'n milddadige hart. Nou kry ons arm man 'n sterk verlange
na die milddadige buurvrou. Milddadig beteken sy gee mildelik. Sy is nie synig nie. En vra haar of sy sy honger kan stil. Nou is die vraag, het hy dan nie al gesondig nie? Hy het kennelik 'n verlange en begeerte na die vrou van sy buurman geuite. Maar daar staan, jy sal geen verlange na die vrou van jou naaste hê nie. Wie kan dan redelikerwys verklaar dat die billike verlange van die arme geen sonde is nie? Die gebod verbied dit. Want deur die gebod geen verlange of geen begeerte nie, moet tog sekerlik elke verlange en elke begeerte verbode wees, omdat by die woord geen, absoluut geen uitsondering aantoonbaar is. Dan moet elke vorm van verlange daarmee verbode wees. Onthou, hy is besig om die gebod met 'n natuurlike waarheid te beoordeel, soos wat die mens omtrent reg deur die wêreld in die Christendom is en in die Israeliet geleedere. Vers 2. Lyk dit dan nie in hierdie verklaring werklik so asof die Heer hiermee die vroulike geslag van die liefdadigheid wil afhou nie, sodat niemand na hulle toe kan kom om liefdadigheid te doen? As gevolg waarvan elke weldaad wat 'n huisvrou aan 'n arm man bewys, tog sekerlik beskou kan word as 'n sonde wat lynreg teen die goddelike gebod indryf. Dis wat jy kan aflei as jy dit net so kyk, sonder innerlike waarheid. Nou ja, ons gaan net daai stukkie vers 6, hoofstuk 96, waarom die ware betekenis van die 10de gebod verskuil is. Hoekom kon Vader dit nie net openlik gesê het wat hy bedoel nie? Nou hier gee hy die antwoord. Baie wat die voorafgaande gelees het sal sê, ons is werklik baie nuuskierig oor die ware definitiewe betekenis van die gebod. Nadat elke betekenis wat ons voorheen aan die gebod gegee het, onweerlegbaar as hoogs onsinnig voorgestel was en in die belaglike getrek was, soos wat hy dit nou gedoen het. Ek het baie verse uitgehaal waar hy dit nog meer so bewys het. Ons sou in alle erns wel baie graag wil verneem wie nou eintlik die jy is, jy mag nie en die naaste en die se vrou is, want uit die gebod is niks met sekerheid af te lei. Die jy kan wel iedereen wees, maar of daar ook 'n vrou daarmee bedoel kan wees, is dit nog 'n oop vraag. Want hy sê jy mag nie jou naaste se vrou begeer. So mag die vrou dan nou die man begeer. Die naaste is uiteindelik wel ietwat nader te bepaal, veral wanneer mens die woord in 'n ietwat ruimer betekenis opvat, waardeur dan elkeen wat op een of andere manier ons hulp nodig het, ons naaste is, natuurlik binne volksverband. Die vrou gee hier sekerlik die grootste probleem, want mens weet nie of daaronder slegs die getroude vrou of ook die ongetroude vroulike geslag verstaan moet word nie. Daar word hier weliswaar meer in die enkelvoud as in die meervoud gespreek, maar het maak die saak volstrekt nie duideliker, want wanneer mens in een of ander land op aarde die polygamie, dis veel wywerheid, aanvaard, dan sou mens weer met die enkelvoud duidelike nuwe probleem hê. So, dan moet eintlik staan, jy mag nie jou naaste se vrouens begeer, want dit staan nie daar. En tog weet ons dat Israel in daardie tyd het hulle meer vrouens gehad. Ek bedoel, dit was toegelaat. Daarom is ons des te nuuskieriger oor die ware betekenis van die gebod, omdat die letterlike betekenis oral volstrekt nie steekhoudend is. En ek voeg nog daaraan toe, vers 2. Dit is dus helder en duidelik dat deur die aanvaarding van die suiwer uiterlike letterlike betekenis slegs die grootste onsin, maar nooit een of ander gefundeerde waarheid afgelei of af te lei is nie. Nou hy gaan daar en hy beskryf, as julle dit nou gaan lees, hoekom het 'n boom bas buite en sy innerlike rooi lewenshout waar al die lewenssappe op en af gaan van die wortels af op boontoe, van die blare af onder toe? Hoekom sit die kern van die boom nie buite nie en die bas binne? Hoekom het ons mense liggame, hy behandel dit, hoekom het jy nie 'n klap, 'n deur wat jy kan oopmaak, dan kan hulle ons nou hier binne werk? Want dit gaan nie oor dat die innerlike betekenis verborge is en slegs 'n mens wat in liefde leef en Yeshua volg, dit sal kan verstaan, die ander nie.
So die innerlike en bly die innerlike. Net so min weet ons dat jy nie kan bestaan met sulke labbe denke nie. So is die woord wat vir ons gegee is die dop. Dis die bas. Of dis die liggaam van die woord. Maar binne in die liggaam van die woord leef nog die siel en die gees. So dis natuurlike waarheid die liggaam. Die siel is geestelike waarheid en die gees is hemelse waarheid. En hemelse waarheid in ons bedeling kom deur die trooster wat Yeshua gestuur het om ons te leer. Dis die diep innerlike waarheid. En hierdie diktaat wat ons dan vanoggend behandel is ook deur die trooster gedikteer aan Jakob Lorber. Deur die gees wat in alle engele woon en werksaam is. Nie net hier op aarde die trooster werksaam nie, in die hemele ook. Die enigste gees. Nou hoofstuk 97, die innerlike eindelike betekenis van die tiende gebod. En dis waar ons wil uitkom vandag. Die wet lui dus, soos ons reeds uit die hoof weet, jy mag nie die vrou van jou naaste begeer nie. Oftewel, jy sal geen verlange hê na die vrou van jou naaste, wat een en dieselfde is, wie is dan die vrou en wie is die naaste? Op innerlike waarheid. Die vrou is die liefde van elke mens. En die naaste is elke mens waarmee ek waar dan ook in aanraking kom, of wat waar dan ook moontlikerwys en noodsaakliker wys my hulp nodig het. As ons dit weet, dan weet ons eintlik reeds alles. En dit is nie net die ou wat die hulp nodig het, nie is ook die ou wat die hulp gee. Wat op aarde het Vader twee groepe mense verordineer. En hy laat dit toe, die wat het en ryk is en vernaam is en die mag het, en dan die wat arm is en wat nie die mag het. En so uit hierdie twee groepe kan die naaste liefde wet kan dan toegepas word. En hy het eendag vir die apostels gesê, toe beklei hulle die ene om die ander een se persone wat hy nou gaan help. Nee, maar hy wil hulle graag help. Toe sê Yeshua, wees rustig. Tot aan die einde van hierdie aarde sal daar nooit 'n tekort wees aan behoeftige mense. En dit weet ons, is net eintlik meer. Ons het gister gelees, in die tyd van Lorber hier by die 1850s, was daar miljard mense op aarde waarvan 700 miljoen arm was onder die broodlyn. Dis 70%. Dit kan vandag ook sekerlik so wees. Maar ek gaan nou nie daarop in nie. Ons gaan 5 na vers 2 toe. Die vrou is die liefde van elke mens. So, dis baie belangrik, want dit open nou baie geskrifte vir ons. Eerstens is dat die liefde vroulik is. Sien julle dit? Dit is wat verborge was. Dis hoekom die mens nie hierdie goed raak sien. Die tweede ding is, dit laat my dink aan toe Adam en Eva geskape was as een wese en daar vind 'n ongelukkigheid tussen die twee binne in die een, Adam en Eva, wat as 'n goddelike wese in een geskape is. Nou ons weet nie hoe dit werk nie, ons kan miskien dink, maar ons weet nie. Toe maak hy Adam aan die slaap en uit sy hart uit haal hy Adam se liefde, wat eintlik Adam se eie liefde was, of van eie liefde vervorm het, en hy plaas daardie liefde buite Adam. En toe Adam wakker word, toe herken hy hierdie vrou wat buite hom huppel en dans, en toe kom lê aan sy voete as sy liefde. En hy het haar lief gekry. En dit is presies hierdie gebod. Jy mag die liefde, of die vrou is die liefde van elke mens. Ons gaan aan. Wat wil die gebode sê, vers 3? Niks anderste nie as. Elke mens moet nie selfsugtig uit eie belang die liefde van sy naaste opeis nie. Want die eie liefde is op sigself niks anderste nie as die na homself toe trek van andermans liefde vir eie genot, sonder om weer self ook maar 'n vonkie liefde terug te gee. Dit is wat ek beteken. Moenie uit selfsug en eie belang 'n ander mens van sy liefde beroof nie. Daar is honderde ontelbare voorbeelde waarin ons dit kan gaan meet.
Julle het dit al gesien. Hoe mense wat wereld dit nie ordentlik kan doen nie. Dat hulle hulle so opdring. Dit is dan jy begeer jou naaste se vrou, sy liefde. Daar is 'n ander manier om te vra, die korrekte manier. So kan baie ander dinge, wanneer jy doelbewus uitgaan om 'n man van sy eiendom te vervreem of van sy geld te vat en met die doel om nie vir hom die werk te lewer nie, of jy neem werk aan en jy weet in jou siel jy gaan nie daai ou betaal nie. Wag net dat hy die werk klaar kry, hy kan my in die hof beveg. Dit is die oortreding van hierdie gebod, so baie ernstige ding, maar jy het al reeds die verlange om hom te verneek was al reeds by jou. So net die gedagte daaraan sal dan al reeds die sonde wees en dan die doen daarvan natuurlik sonde op sonde. Vers 4, so lei hierdie wet dus in haar oorspronklike geestelike betekenis. 'N mens sê egter, vers 5, hier is dit kennelik weergegee volgens die letterlike betekenis wat mens in die begin ewe goed soos nou kon uitgespreek het, waardeur baie dwalinge voorkom sou gewees het. Hoekom het Vader dit nie so gegee nie? Daarop sê ek, dit is inderdaad korrek, wanneer 'n mens 'n boom middel deurspleit, kom die kern ook na buite, en dan kan mens dit ewe maklik bekyk, soos voorheen die was. Maar hy moet daar binne wees, daar's 'n rede en hy gee die rede. Maar die Heer het willens en wetens die innerlike betekenis baie wys, in 'n uiterlike natuurlike beeld verskans, in hierdie geval in 'n gebod, die tiende een. Sodat die heilige innerlike lewendige betekenis nie deur watter boosaardige mense dan ook aangetas en vernietig sou kan word nie, waardeur dan aan alle hemele en wêrelde die grootste skade toegebring sou kon word. Om die rede het die Heer ook gesê, vir die groot en magtige geleerdes van die wêreld sal dit verborge bly en slegs aan die kleinste, swakkes en onmondiges geopenbaar word. Bedoelend, as jy nie soos 'n kindjie word nie, sal jy die koninkryk nie beerwe nie. Die wêreld sê vandag, as jy nie minstens 'n graad in teologie het, of in godsgeleerdheid, dan gaan jy nie die koninkryk beerf nie, en kan jy ook nie mense koninkryk te bring nie. Want is die eerste ding wat mense gevra het, toe ons die boek van herinnering klaar gekry het, watse teologiese ervaring het hierdie mense of agtergrond, waarmee ek met trots kon sê, niks. Dankie Vader, want ek het nie iets gehad wat my in daardie tyd en my drie broers enigszins beïnvloed het nie, behalwe die soeke na waarheid. Dis al. Dit het ons gebid elke dag. So, sou Vader hierdie ding anderstens die geestelike geopenbaar het, dan sou daar nog groter gruwels plaasgevind het. Een van die groot gruwels wat met hierdie gebod gepaard gegaan het, om sekerlik nou nog, is in die Rooms-Katolieke Kerk by die biechtvaders, en in 'n mindere mate nou vandag by die dominees in die protestantse kerk bedelings en die pastore. So nou kom die ou daar in die biechthokkie, nou druk hierdie ou priester om. Hoorie, jy bly mos nou na by daai ou, het jy nog nooit 'n begeerte vir daai mooi vrou gehad nie. Kom nou, sê nou vir my, kom nou. En dan kom die ou uit en sê ja, ek het. Dan sê nou maar goed, 100 sikkel silwer of wat ook al die ding is, en dan is dit vergewe, dan bid ek vir jou, dan is dit gone. Kyk nou, 'n lekker geld maak, gebod was dit. En so het hulle deur die eeuwe heen, het hulle hierdie gebod, en ek sê, ag, eeuwe lank het hulle hierdie gebod so misbruik, want dan sê hulle vir my, as jy nie, dat ek vir jou bid nie, dan gaan jy vagevier toe, dis weg, jy gaan hel toe. So ons sit met dinge wat, as hy die innerlike betekenis geopenbaar het, wat sou hulle nog met die gebod gedoen het? So, nou het hulle maar net aan die dop gekrap, maar nie in die innerlike nie. Vers 14, waarom die gebod wat nou net behandel is, egter van buite af bekyk, slegs 'n uiterlike omhulsel is, en waarom die bekendgemaakte innerlike betekenis 'n waaragtige innerlike geestelike en lewende is, sal ons nou deur middel van 'n klein nabeskouing in 'n helder lig plaas.
Die uiterlijke visuele gebod is bekend. Innerlik wil dit sê, het geen verlange na die liefde van jou broeder of jou sister. Jou naaste hier is toch beide man en vrou. En jou naaste se vrou is haar liefde. Nie soos vandag nie, is die vrou haar gade. Nee, dit is 'n man en 'n vrou se liefde, mag jy geen begeerte na hê nie. Wat sluit daai liefde van die man in? Eintlik alles. Maar hoofsaaklik dit wat ons nou gaan lees. Waarom word die gebod, die inhoud en nalewing wat so swaar is in die beeld van die vrou, wat nie mag begeer word nie gehou? Ek maak julle by hierdie geleentheid slegs attent op 'n uitspraak van die Heer self, waarin hy hom oor die liefde van 'n man vir die vrou as volg uitgelaat het. Hy het gesê, so sal 'n seun sy vader en moeder verlaat en sy vrou aan hom. Dit staan al in Genesis 2:3. Wat wou die Heer daarmee aangetoon het? Niks anders te nie as, die magtigste liefde van die mens op aarde is die vir sy vrou. Ons sluit nou die liefde vir Yeshua uit, ons praat van die liefde op aarde. Liefde vir Yeshua is 'n hemelse liefde, wat natuurlik by almal wat gelowig is, eerste liefde is. Maar na dit kom die liefde vir die man, vir die vrou en anderste om. Want wat het die mens in sy ordening op aarde meer lief as sy liewe, pragtige, goeie vrou? In die vrou lê dus die hele liefde van die man, soos omgekeerd die vrou in haar ordening sekerlik niks sterker lief het as die man na haar hart nie. Ons praat nou van 'n verordeneerde huwelik binne vader se orde, nie 'n huwelik wat op egskeiding staan en waar mense met 'n los oog na buite kyk nie. 'N absolute, volmaakte huwelik. So word dan ook die gebod, deur die beeld van die vrou, die hele liefde van die man, of van die mens in die algemeen weergegee, omdat die vrou in wese niks anderste is as 'n uiterlike teer omhulsel van die liefde van die man nie. Soos wat ek nou vir julle gesê het, Eva is uit Adam se hart uitgehaal en sy is geformeer en sy het 'n vroulike liggaam gekry. By wie kan dit nou ontgaan dat hierdie uitleg met die beeld, jy sal nie die vrou van jou naaste begeer nie, eweveel gesê word as, jy sal nie tot eie voordeel die liefde van jou naaste begeer nie. En hier word die hele liefde bedoel, omdat die vrou op aarde ook die hele liefde van die man omvat. En dis wat die gebod beteken, in die diep innerlike sin. So as ek na 'n ander man se dogters begeer, dan is dit nog steeds sy liefde. Naas die vrou is dit sy ander groot liefde. Maar as ek ook na sy besigheid verlang, of 'n begeerte het, of sy kar, of wat ook al, dit is deel van sy liefde, aardse en hemelse liefdes, wat totaal en al verbied word deur hierdie gebod. En dit sluit dan die 10 gebooie af, wat eintlik al 10 gebooie bring jy terug na net een punt. Alles is dieselfde. Dit is die oomblik as jy teen die liefde handel vir vader en die liefde vir die naaste, dan oortree jy die gebod. En nou vir die eerste keer kan 'n mens sien dat Yeshua hierdie hele gebod kon opsom met net 2 gebooie. En hy toe hulle hom nou versoek en sê, wat is nou die groot gebod van die 10? Toe sê hy, die groot gebod is, jy moet Jahwe jou Elohim lief hê met jou hele hart, siel en verstand, de al 3, en jou naaste soos jouself, ook met jou hele hart, siel en verstand. Daar is geen groter gebod as dit nie, want dit is die gebod. Maar hy het op innerlike hemelse waarheid met hulle gepraat en hulle het dit nie verstaan nie. Hulle het hom nog steeds verag, omdat hy op 'n Sabbat laat self sade gepluk het in 'n land en genesing gedoen het en vir hom gesê het om sy bed te dra en al die goed wat ons nou van weet. Maar as jy in die innerlike is wat ons nou behoort te wees, hoor hierdie gebooie vir ons nou baie maklik te verklaar te wees. So gaan lees gerus die ander stukke tussenin, dit gee net meer duidelike gedeeltes oor wat dit nie kan wees nie.
en ook 'n paar ander voorbeelde wat dit kan of wat dit is. So hiermee sluit ons dan die 10de of 10 gebooie af. Daar sal nog twee lesings minstens wees oor die 11de en die 12de gebod wat dan die gebooie volmaak maak as 'n volmaakte regeringswetorde. Want daar is 12 stamme van Israel en daar is 12 gebooie. En uiteindelik wanneer die nuwe Jerusalem op hierdie aarde gevorm word van 144.000, 12.000 uit elke stam van die huis van Israel, dan gaan ons oor na 'n 1000-jarige vrederyk op hierdie aarde. Maar dan is die 12 poorte nie meer die 12 stamvaders nie, want die Israel-bedeling is afgehandel. En nou begin dit 'n bedeling van 12 gebooie. En elke poort, wat nou Benjamin, Jeruben, Judas en is, word 'n gebod. En so sal ons dan van daar uit regeer oor die aarde en kinders verwek, sodat hulle in die nuwe Jerusalem kan kom. En daar die kinders sal dan kom van oneindige wêrelde wat nou ver van ons af is, waar Yeshua sê, biljoene van hierdie wesens staan gereed om liggaam aan te neem, want hulle wil graag kindskap kry. En jy kan net kindskap kry op aarde. Maar nou dink daaraan, daar is 'n baie, baie goeie en 'n sterk geestelike wese op 'n planeet iewers en hy wil aarde toe kom. Nou, kan vader hom nou daar in die slums van Soweto gaan sit? Hy gaan ons nooit 'n kans hê. Daar is so min mense op hierdie aarde oor, in wie so 'n kind wel die gelyke kans gaan hê tot redding. En dit is hoekom hierdie bedeling nou moet eindig. Want daar is net te veel bose mense op aarde. En hier kom dinge, en ek wil dit vir julle nou vooruit sê, wat so skrikwekkend gaan wees vir ons, nie vir die oordeel oor die wêreld is skrikwekkend genoeg, maar hier kom goed wat so groot is, en wat hierdie mense so skrik sal aanjaag op hierdie aarde, dat hulle, baie van hulle, nie naby die Gilgal opset sal kom. Dit terwyl die vereniging tussen Duitsland en die boervolk sal plaasvind op die Gilgalweg. Dit kan ek julle nou met versekering sê. En as jy nog nie op die wiel ingeseel is nie, moenie dan nie teenwoordig wees wanneer dit gebeur nie. Want jy het 'n ekstra porsie nodig van sy gees. Anderste gaan hierdie goed nie verstaan word deur die algemene mens nie. Waar ons is Benjamin nê wat 'n ekstra porsie gekry het. Val my nou net by. En hy het mos 'n ekstra stel klere ook gekry, Anelda, as ek reg. En ons is Benjamin. So ons moet daai ekstra porsie van die moedergees, van die troostergees kry wat vir ons beloof is in Joël 2, herhaal in Handelinge 2. Ek stuur vir julle die later eens die leraar van geregtigheid en die later eens. En dit is waar ons nou is. Dis 'n ekstra porsie. En wanneer jy op daardie verbondswiel jou klip kom neersit, wat jou klip hart is, dan kan hy jou vleeshart vul met soveel, soveel meer krag, wysheid, insig en bovenal liefde en waarheid. Dit is hoekom ek 'n beroep doen, want daar is byna is die punt waar hierdie sogenaamde blou briewe, wat niemand eintlik weet wat dit is nie, geopenbaar gaan word. Maar dit gaan skokkend wees. Nie net vir die res van die wêreld nie, maar vir die grootste deel van die Christendom. Baie dankie.